Is 'n spiritual battle, my ma se kind. Dis hoekom jou gedagte moet jy reg kry, want in die oë van die mens gaan jy sleg bly. Is jy met my, back to back jy, of is jy met my, omdat ek kan rap met my bek jy? Of I'm Mense nou nooit die my bro, son. Jesus brother, die boeta se joppe, rollercoaster ride met sy bro. Refuse to suffer. As die pad nou nie word, dan praat ek saam met God. As ek val en sê ek, Here, tel my op. Kan nie staat maak op my eie krag nie. Voete is in die deur, ek kan nie buite wag nie. Kan nie meer Jesus brother. Nee, ek moet meer die ouens se luister, man. Wat dwaal ek heeltyd op die Weskaap? Kou. Hoor dan hier, my bro. Ai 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 ai. Kyk hier, brother. Ay yo, welcome back to Robrin Reacts, mense. Kyk hier, mense, eerstens voor ek die video aanvat, mense. Ek wil eers begin om te sê ahoy julle. Julle is bedrywig met die sub button, mense, and that's what I like, mense. Baie dankie vir een en elk van julle wat gesubscribe het. And if you new here, mense, welkom hierso, but make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications. Vandag kyk ons 'n bietjie ouens van die Oos-Kaap uit, my bro. Dis van Junior hulle se wêrelde. Hy is nou van hy kante, mense. So ek weet nie moet ek hom opverdeel nie, my bro. Laat ek hom Eastern Cape, Western Cape, Northern Cape sê elke week 'n ander, maar swaar om die songs in die hande te kry, mense. Hy is die ander kak. So maar kyk die mense, vandag het ons 'n naam by hierso van Yo Six, dis yo, ek weet die boeta maak beats. Juice. Songs naam is Survive en is featuring Sun en Sasso Vlet, mense. Die ander ding is, mense, ek dive nou die dag diep in by my analytics. Ek sien iets soos 86% van julle wat die video's kyk is nog nie gesubscribe nie, mense. So wat doen jy? Wat doen jy? Met wat is jy besig? Jy is anderlike dinge besig, my bro. But anyway, I'd appreciate it if you can press that subscribe button, mense. Ons gaan hy 2000 goals maar baie vinnig squash. Be squashy, crush. Ja, imagine squash, my bro. But anyway, ons gaan dit baie vinnig crush. But kyk jy man, laat ek hier nog baie praat hier, man. Let's get straight into this video. En o ja, mense, ek drop elke Maandag, Woensdag, Vrydag 7 uur. Ander ding ook, mense, leave a comment. Ek kom ek kan julle met die voice note kan ek julle soos antwoord, so het gaan vinniger gaan. So leave that comment, mense, en dan gaan ek vir jou antwoord met die voice note feature van die ding. Ek weet nie wat gaan aan nie, maar is nga man. Is eintlik nga man. Hy is nga man. Is vir my beter om te praat as wat ek tyd van om te type is lang goed te man. But anyway, mense, ek praat alweer baie, maar ek sê heeltyd ek praat nie nog baie nie. Maar kyk hoe hier my dol my gister. Agree julle hy lyk soos ek. Hy lyk soos ek, nee, but anyway, let's get right into this video, mense. Yo, Six. This you? S double A N. Son. Au, son. Sy man. Son. Is sy mense. Kom boetas, gooi my uit. Ek moet net survive met die opsies wat ek het en vas aan my drome en my Wait gou, mense, het klink aan katjies hier op die number. So hier's 'n singer tussen en I love that mos as die rappers die singers ook betrek en sê, "Hoi, slaan die hoek man, my bra man, van ek wil nie probeer sing nie, kos hy gaan kak aanvang, verstaan nie. Kom ek glad wat ek in perfect is die rap shit." Nee, die broer hier. Respect. Ek moet net survive met die opsies wat ek het en vas aan my drome en my respect. Ek gaan survive. Dizzy op die visuals. Survive. Okay. Want is nog Oh, wait, Dizzy is op die visuals, mense. En ek is glad, ek is impressed, my bro. Dis 'n steady hand class shit hierso. Anyway, jy sien hy brood alweer bottelkop is nou weer woera tyd weer. Daar word weer pille in dag aan al daar ingedruk. Is woera tyd, meneer. As jy leiding sien. Black Label kop. You already know, my bro. Niet. ja. Vader, asseblief, Here, maak my oë oop dat ek kan sien. Planne van die duiwel wil my verdedig. Gedink daar's liefde in die straat. En sy haat mekaar. Vader, asseblief, Here, maak my oë oop dat ek kan sien. Die planne van die duiwel wil my verdedig. Gedink daar's liefde in die straat. Liewe Here, ons hande Ja, en my lewe Ag, wait, brother, wait, brother. Daai brand nee, man, is hy daai, man? Is hy daai? Vader, asseblief, my bro. Sy sien ons die duiwel wil inbeweeg. Wait, daai bro, is hy daai, man? Here, maak my oë Wag, man. dat ek kan sien. Huh? Die planne van die duiwel wil my verdedig. Gedink daar's liefde in die straat. Maar ons mense haat mekaar. Vader, asseblief, Here, maak my oë oop dat ek kan sien. Die planne van die duiwel wil my verdedig. Gedink daar's liefde in die straat. Ah, is hy die? Ons hande Ja, en my lewe nou meer, dat is wat ek voorheen het. Ek sorg altyd dat elke wasse die per boodskap het. Alleen ek hier, dan bly die music agter. Level up en I refuse to suffer. As die pad lonely word, dan praat ek saam met God. As ek val, dan sê ek, Here, tel my op. Kan nie staat maak op my eie krag nie. Voete is in die deur, ek kan nie buite wag nie. Kan nie Jesus, brother. Nee, ek moet meer die ouens se luister, man. Wat dwaal ek heeltyd op die Weskaap? Kou. Hoor dan hier, my bro. Ai, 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 ai. Kyk hier, brother. Sy wat hier met die overall is, sy rap diep gevaarlik, my bro. En sy rap nie net goed om vir ons te lieg hier. Sy inspire ons basically. Vertel vir ons om te sê, as jy val, moet die Here jou oplig, verstaan nie? En iemand praat iets van hy sit sy voete in die deur, maar die mense wil hy moet buite wag. Maar dit is nog nie letterlik nie, maar of het ek nie reg geluister nie. Maar ek piep wat jy sê. Maar wag, wait, bro. Ja, en my lewe nou meer, dat is wat ek voorheen het. Ek sorg altyd dat elke wasse die per boodskap het. Alleen ek hier, dan bly die music agter. Wag, piep julle daar. Die man sê, dis hoekom sê ek is nie lieg goed nie. Die man sê ek sorg altyd dat elke verse at least 'n boodskap het. Daar sê hy man het vir julle nou. Daar sê hy man het vir julle nou, my bro. Level up and I refuse to suffer. As die pad lonely word, dan praat ek saam met God. As ek val, dan sê ek, Here, tel my op. Kan nie staat maak op my eie krag nie. Voete is in die deur, ek kan nie buite wag nie. Kan nie meer vrydel wees. Weet dat ek moet meer begin 'n Bybel lees. Hulle dink ek stak, maar ek bly beweeg. Droude gaan skinder hulle. Hard as ek wel, maar nog once gaan Wag, hoor, ek piep die ouens met sy 9 to 5. Maar ek dink dis vir die shoot, vir die video gewees, but die man is nie skaam om te sê, "Hoi, ons lewe so hier nie, my bro." Maar die talent kan jy nie deny nie, my bro. Die manne wat met hulle se Bentleys en die manne wat met hulle se wat se goed. My bro, het julle al gekom hier, die manne wat so play, dis hulle Playboi Carti fans. Nee, hoor wat ek wil julle sê. Daai man drip, daai man het diamonds, daai man het die kar, dik huise. Playboi Carti, maar kak musiek. Daar's dit nou. Playboi Carti, my broers, hulle fans kan kom vir my, maar speel vir my 'n een Playboi Carti track wat ngaas. Maar nou kak aan, my bro. Die broerse local talent wat tussen is, wat nie op high level financially is nie, klink soos hulle hier klink. Nou wonder ek, is die Here besig met ons? Hoekom bless die Here nie? Sien jy? Die meer talented, ek gaan ook nie so sê nie. Van Playboi Carti is duidelik. Nee, maar hy is my personal opinion toch. Hy is myne. Is in die deur, ek kan nie buite wag nie. Kan nie meer vrydel wees. Weet dat ek moet meer begin 'n Bybel lees. Hulle dink ek stak, maar ek bly beweeg. Droude gaan skinder hulle. Hard as ek wel, maar nog once gaan ek bid vir hulle. Gooi my vir die wolwe, dan fiets ek saam busy hulle. Kan my niks vertel. Oh, wait, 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 wait. Gooi my saam met die wolf en dan vreet hulle saam met busy hulle. Daai is 'n bar, daai mense. As julle al reeds weet, my bro. Die man praat van busy. Ken julle wat busy, my bro? Busy van die wolf, my bro, ek sê nou die dag, bra. Sê ek die ouens, ouens, waar is die wolfpap? Bring hy manne terug, my bro. Daai manne het nie gespeel nie. Ek luister tot vandag toe hy manne se naam is, my bro. Maar ek sien nie weer die manne nêrens nie. Daai ouens het back in the days saam met al die Bigos the days. Toe daai manne hits gemaak, my bro. Ek kan nog onthou was nog hy het saam met Diamond Records hulle en weet M Joyner was ook tussen gewees. En dan hy hele manne, my bro. Nee, daai ouens, my bro, ek het opgetel, ek was groot fans. Man, as julle die ding sien, kom terug, my bro. Kom wys die manne, man, kom drop numbers, kom kyk. Kom smelt weer in die game in. Ek weet julle het die industrie verlaat in 'n way, en maar jy kan terugkom en weer in die game en kom smelt met die liewe kids wat opkom. Verstaan jy? Want die hele man is geïnspired deur julle, my bro. Hoor dan wat sê die boer. Nummers. Maar ek bly beweeg, droude gaan skinder hulle. Altyd as ek wel, maar nog once gaan ek bid vir hulle. Gooi my vir die wolwe, dan fiets ek saam busy hulle. Kan my niks vertel van honger slaap. Ek weet wat is kerse lyk sodra dit begin donker raak. Ja nee. Terug in die Sy kan my niks vertel van honger slaap. Ek weet wat 'n skeersie light is begin donker raak. Bro. Die broer vertel vir julle waarvan af kom hy. Die broer vertel vir julle, hoi, ek het die goede ge-experience. Ek het die goed ge-experience, wat ek myself gaan sorg dat ek nie weer of my small is deur hy shit gaan nie, verstaan nie? Ons almal moet hy het in ons in. Dis nie te sê jy kom van die gesin af of jou toppie is 'n die ding, jou sal is 'n die ding nie. Op een van die dag, boeta, kom dit neer op jou. Wat doen jy met jou lewe? Gaan jy opstaan, gaan jy die werk insit om iets te probeer accomplish? Al fail jy. Die kans dat dit gaan uitwerk is ook maar daar. So you might as well, verstaan nie? Skade Hele weer. games. Ek moet vir die strate kom berading gee. Val ek nou en staan ek weer. Moet net survive met die opsies wat ek het. En hoe vas aan my drome en my respect. Ek gaan survive. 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 Maar is nog nie te laat. Vader, asseblief, Here, maak my oë oop dat ek kan sien. Die planne van die duiwel wil my verdeel. Liefde in die straat, mense haat mekaar. Vader, asseblief, Here, maak my oë oop dat ek kan sien. Die planne van die duiwel wil my verdeel. Ek dink dat Ag, wait, my bro. Nee, die boeta het regtig, die boeta het regtig God se waarheid. Die hoek gevat en hom syne gemaak. En niemand gaan vir die man absoluut fokol vertel om te sê dis 'n kak ding of die ding. Hela, ken julle wat is kakgota? Ken julle wat is kakgota? Maar ek wil julle 'n song nou na toe stuur wat 'n kak song is. Moenie laat ek hy ding doen nie. Kom ek doen maar once hy ding hier. Kom ons fokus op wat die boeta hier geaccomplish het op die nummer. Saam moet nog deurkom. En ek praat ek klaar my bek verby. Maar saam moet nog deurkom. Ek het 'n album gedoen van San, mense. Gaan kram na my channel. So ek weet hy man kan rap. Coming into this, my bro, ek weet hy boeta kan rap. En hy rappie speletjies rappie. Ek ken hy ding. Liefde in die straat. Liewe Here, ons hande vas. Hier Ma se daar. kind. Alles is 'n gejag na wind. Ek weet die sien glad nie die pad nie, die straat maak blind. Relax, ontspan, haal net asem in. Ek is so baie op my knieë, jy sal gate. Hey, Oi bro, you see what I'm saying, my bro? Die boeta kan rap. En jy kan dit hoor in die boeta se experience hoe comfortably delivered die man die was. Geen nie gejager nie. Geen ek wil net klaar rap nie. Nee. Hy sê jy met 'n 1-2 verse, kalmeer hy. Hy laat ek jou weer met twee, kalmeer hy weer. Maar het rhyme en het gaan op die beat sonder dat hy off beat is. Piep July. Yo son, my bro. Ma se kind. Alles is 'n gejag na wind. Ek weet die sien glad nie die pad nie, die straat maak blind. Relax, ontspan, haal net asem in. Ek is so baie op my knieë, jy sal gate in. Die way ek val op my knieë, ek wil my vader vind, want die geveg is 'n spirit, is 'n aardse ding. Is 'n San se flow, my bro. Ton. Die boetas create flows hierso. Die boetas create flow. Ahoy San se barber, sit hy boetas se fade reg opgesit. Imagine jy het per ongeluk San se baard afgeskeer. Ah, diep kwaad gewees, my bro. Want as bietjie naby hierso aan die ding is, but hey, kyk hier, los die grappe eers, man. Ons fokus op die boetas se flow, my bro. Relax, ontspan, haal net asem in. Ek is so baie op my knieë, jy sal gate in. Die way ek val op my knieë, ek wil my vader vind, want die geveg is 'n spirit, is 'n aardse ding. Is 'n spiritual battle, my ma se kind. Dis hoekom jou gedagte moet jy reg kry, want in die oë van die mens gaan jy sleg bly. Is jy met my, back to back sy, of is jy met my, omdat ek kan ritme met bek sy. Of I'm Mense nou nooit die, my bro, San. Jesus, brother, die boeta se jy op 'n rollercoaster ride met sy flow. En even al fokus jy op die flow en jy hoor die woorde ook, terselfdertyd gaan jy sien om te sê, Jesus. Boeta het talent, my bro. Die man sê in die menslike oog gaan jy nog steeds sleg bly. Jy gaan nooit, ek meen, jy gaan nooit reg bly in die menslike. Van die mens af gaan jy nooit reg. Maak nie saak wat jy basically doen nie. Jy gaan nooit reg is nie. Verstaan jy? Interessant, bro. Dis hoekom Wag, waar op my knieë is al gate in die way ek val op my knieë, ek wil my vader vind, want die geveg is 'n spirit, is die aardse ding, is 'n spiritual battle, my ma se kind. Dis hoekom jou gedagte moet jy reg kry, want in die oë van die mens gaan jy sleg bly. Is jy met my back to back jy, of is jy met my omdat ek kan rap met my bek jy? If I'm wrong, correct. As jy met my, of is dit maar net omdat ek met my bek kan rap, my bro? And if I'm wrong, correct my. Nice, sounds but facts, brother. My the best way. As ek verkeerd is, gaan jy my reg wys, of is jy net die van wanneer ek 'n week by? Ek onttrek my, jy moet wegbly, want jy is nie met my. Ek protect my met gebed sy. Geloof is die kragtigste, want in die vlees word jy besoek deur die Satan se. Maar weet jy wat is die pragtigste? Die God Huh? wat ek kan bid is die almagtigste. Bro, Sandy deliver vir julle hy was in 'n setting van klomp mense. Basically ek praat met julle almal wat hier so staan. En Teezy, kom ons kyk of Teezy ook sy flowers bo wat hy maar aangevang het met die video. Teezy het gebesluit om te sê, nee man. Ek hoor San se was, die ding klink van hy. Ek kan hom deliver tussen ouens en die ouens luister my en ek sien nie idee wat jy gehet het en ge-execute het, Teezy, my bro. Kyk aan hier. Het lyk reg en het klink reg, want San praat met mense. Hy spit fake, hy spit game. Al wat jy moet doen is net luister en hoor wat die man vir jou sê. En die man het dit uitgebeeld op video. Nou, ouens, Eastern Cape ouens. Geloof is die kragtigste, want in die vlees word ek besoek deur die Satan se. Maar weet jy wat is die pragtigste? Die God wat ek kan bid is die almagtigste. Asseblief. Vat hom uit, my hond. Dat ek kan sien die planne van die duiwel wil my verdedig. Gedink as die in die straat, ons mense haat mekaar. Asseblief, Here, maak my oop op dat ek kan sien die planne van die duiwel wil my verdedig. Gedink as die in die straat, liewe Here, ons hande vas. White mense. Don. Nee, I must say. Ek is nie spyt om die naam te geluister het, die brother. Gents, Juice, Sasso Vlet en San, hier zijn mense. San, my bro. Respect. Blomme. Sasso Vlet, my bro. Respect, my bro. Juice, respect, my bro, ouens. Julle het die kak aangevang, die mense. En vir enige uitkomend wat sê, Heinetjie is gwangs, hy's depressed daar by die huis. Hy kan nie musiek maak nie. Sy songs klink nie reg nie, die ding en dat ding. Hy is gwangs, my bro. Moenie nog worry oor hy mense nie. Nee, ek worry hoe kan nie weer nie, my bro. En dan Teezy Visuals, brother man. Nee, jy verstaan. En dan is die klomp ouens, die special appearances, hier op die naam by Scope Producers, my broers, soos julle kan haar lees. Salute vir julle almal, man, joh. Dis die team die, bro. Special thanks to our model and agent in discipline. Nice, man. Nice, man. Anyway, mense. Kyk, ek hoef nie nog baie te sê van die track. Die track het vir homself gepraat. Verstaan jy? Hy het vir homself gepraat. Hy het vir my 'n reaction gegee toe ek hom luister. Authentically, sonder enige kak en wat nog, my bro. Hy is plain hoe ek gevoel het oor die number. En julle het dit self gesien en ek respect die number, man. Die ouens het hulle se ding gedoen, mense. So if you fuck with this track, please go over to my subscription. Please go over to my description en dan check julle dit uit, mense. While you at it, make sure to subscribe, leave a like and turn on your post notifications vir dope content elke Maandag, Woensdag en Vrydag, mense, 7 uur gaan ek hy goed te laat sak op julle se dakke, mense. En dan weer eens special thanks to each and every one of you that subscribed. Wat gevoel het om te sê, nee, ek wil die Boeta support. Ek sien die Boeta se mission, ek support hom. My bro, baie dankie. Wat sy wat het gedoen het, wat so voel. Sê vir jou baie dankie. Wat van nou af gaan ek vir julle op die comments voice note, mense. So dis is Robrin X, the place to fucking be hier op die internet. Ek ken mos al reeds, né? And I'm out to get it, mense. Ja. Wow, nooit, hy is 'n hit. Hy is 'n hit, my bro. Hy, kyk hier, nog nooit hier.